Vandag wil ek hersiening doen oor die differensiasie van logaritmes en eksponente. So as julle onthou, het ons kyk hierdie jaar na die afgeleide van natuurlike logaritme eksponent en ons gesien dat die afgeleide van natuurlike eksponent is altyd gelyk aan e to the mag x. Ons het ook gesien dat as jy kyk na die funksie van e to the mag x, dan is die afgeleide, aan die woorde die helling van die funksie, altyd gelyk aan die y-waarde by enig by e to the mag x. En dit is hoekom die afgeleide altyd gelyk is aan e to the mag x. Goed, so dit beteken dat as ons sê maar 'n afgeleide kry van iets soos e to the mag 2x, en ons wil dit differensieer, dan is dit gelyk aan e to the mag 2x. Maar die eksponent hier so in hierdie geval is 'n funksie. En so, omdat dit 'n funksie is, moet ons die kettingreël toepas wat sê dat ons moet eers die afgeleide kry van die buitenste funksie wat net e to the mag 2x is, dan moet ons meervuldig met die afgeleide van die binneste funksie wat dan net 2 is. Want 2x se afgeleide is 2. So dit is wanneer ons so 'n funksie kry. Dit geld natuurlik ook vir enige ander funksie. So kom ons kyk as ons e to the mag sin 2x doen, dan sal ons sê om die afgeleide van e to the mag enigiets altyd dieselfde antwoord het, dan sit nog steeds sin van to the mag 2x, maar omdat daai funksie is, moet ons weer die afgeleide kry van daai funksie wat sin 2x afgeleide is cos 2x. Maar cos 2x is weer die binneste deel van hierdie funksie is 2x, so ons moet die afgeleide van 2x ook kry en die afgeleide van 2x is 2. So ons moet altyd die kettingreël ook toepas wanneer ons kyk na die afgeleides van natuurlike eksponent. So het ons ook gekyk hierdie jaar na die afgeleide van linx en ons het gesien dat as ons kyk na gewone integrasie van 1 op x en ons pas die gewone reëls toe, dan sit x to the mag minus 1. En gewone integrasie sê ons moet altyd 1 bytel by die eksponent en dit deel deur 0. So jy kan sien hierdie werk nie in die gewone geval nie. Maar hulle het deur die bewys en wiskundige induksie kan jy bewys dat die afgeleide van die integrasie van 1 tot mag 1x is eintlik gelyk aan ln x. So die integrasie van 1 op x is ln x. So as ons kyk na die differensiasie van ln x, moet dit dan gelyk wees aan die omgekeerde van die wat dan 1 op x is. So daar is die definisie van die afgeleide van ln x. Die afgeleide van ln x is altyd 1 op x. Net so kan ons natuurlik enige funksie aan die binnekant skryf, sê byvoorbeeld ln 2x, en dan sal dit nog steeds wees 1 op wat ook al ons hierso geskryf wat ons hierso het binne die funksie wat 2x is. Maar omdat daai 'n funksie is, moet ons natuurlik vermenigvuldig met die afgeleide van daai funksie wat dan 2 is. So daai funksie is dan eintlik 1 op 2 op 2x en dit is dan gelyk aan 1 op x. So net so kan mens ln x met enige funksie doen, so ons kan sê dit is sê maar afgeleide van cos x, dan sal die afgeleide van hierdie funksie, dis op die x skryf natuurlik, die afgeleide van ln cos x sal wees 1 op cos x, maar cos x weer eens is 'n funksie, so jy moet maal met sy afgeleide wat dan in hierdie geval sin x is. Goed. So dit is vir gewone natuurlike eksponente en ln x. Onthou ln x is eintlik maar net 'n kort manier om te skryf log van ex. Dis maar eintlik dieselfde ding, nê. Nee. Hou dit in gedagte. So as ons kyk na ander eksponente se afgeleides, sal ons sien dat daar 'n definisie wat jy geleer het hierdie jaar wat sê dat die afgeleide van enige eksponent, so onthou die afgeleide van e x is eintlik die afgeleide van e is eintlik maar net 'n konstante mos wat 2,71 iets is. So eintlik wat ons sê is 2,71 tot die mag x se afgeleide en dit is eintlik gelyk aan 2,71 tot die mag x. Dit is eintlik wat ons sê as ons die afgeleide van e x kry.
Maar wat sal nou gebeur as ons die afgeleide probeer kry van iets soos 2 3 mag x? Nou die definisie van enige logaritme sê die afgeleide sê as die funksie gelyk is aan ax, dan is die afgeleide van daai funksie gelyk aan a trim mag x maal met ln van a. Ok, so hier is die formele definisie van enige constante tot die mag x. Kom ons kyk of dit nog steeds geld vir e, hierdie reël. So as ons sê e tot die mag x, dan sal dit wees, volgens hierdie reël sal dit dan e tot die mag x ln van wat ook al die grondtaal hier is, wat e is. En ons weet ln van e is 1, so die antwoord gaan wees e tot die mag x. So dit geld nog steeds vir 'n natuurlike logaritme. So as ons dan sê iets soos 2 tot die mag 3x se afgeleide, sal ons sê, onthou, dit is a tot die mag x maal met ln a, so hierdie geval sal dit 2 tot die mag 3x ln van die grondtaal wat 2 is. Maar weer eens, hierdie 3x is 'n funksie. So daar moet ons weer vermenigvuldig met die afgeleide van 3x wat dan 3 is. So hierdie sal die antwoord wees van die integrasie van ln 3x. Goed, so net soos ons die gewone reël kan toepas vir e tot mag 2 tot mag die afgeleide van 2 tot mag x volgens die reël sal wees 2 tot mag x ln mal van die grondtaal wat dan 2 gaan wees. OK, so daai is die afgeleide van e tot 2 tot mag x. OK, so natuurlik hierdie kan enige funksie wees. So ons kan sê 2 tot mag sin 3x. So wat sal sy afgeleide wees? Dit sal wees 2 tot mag sin 3x. OK, so dit bly dieselfde eerste deel maal met die afgeleide van ln van die grondtaal wat dan net 2 is. So jy sal daar gestop het as dit 'n gewone funksie is, maar hierso is dit sin 3x, so dit is weer 'n funksie. So ons moet die kettingreël toepas wat sê ons moet maal met die afgeleide van sin 3x wat dan cos 3x is. Goed, maar cos 3x se 3x se binneste deel is ook 'n funksie, so ons moet maal met die afgeleide van 3x wat dan 3 is. So daai is dan die oplossing van e tot die mag sin 3x is e tot die mag sin 3x maal ln 2 wat die oorspronklike definisie is maal met die afgeleide van sin 3x maal met die afgeleide van 3x. Goed. Dan kry ons ook die afgeleide van het ons sê van ln x is mos eintlik die afgeleide van log e x. En ons gesê sy afgeleide is dan 1 op x. So daar's 'n ander definisie wat sê as ons kyk na enige logaritme, in hierdie geval is dit log e, maar kom ons sê iets soos log 5x. Wat sal sy afgeleide wees? So die funksie sê as f(x) gelyk is aan log van ax, dan is sy afgeleide gelyk aan log ekskuus gelyk aan 1 op x maal met die ln van a. Goed, so as jy kyk na die logaritme van enige funksie. So log van 5x sal dan wees sy afgeleide sal dan wees 1 op x maal met ln van die grondtaal van die log wat dan 5 is. OK, so dit is sy oplossing. Kom ons kyk of dit nog steeds geld vir log ex. So log e x sal dan wees 1 op x maal met die ln van die grondtaal wat dan e is. En dan weer eens kan ons sien ln van e in hierdie geval sal wees 1, so dis net 1 op x. So nou kan ons enige logaritme natuurlik ook sy afgeleide kry. Kom ons sê iets soos x tot die mag 3. Wat sal daar gebeur? Dit sal wees 1 op wat ook al hierso staan, so dis x tot die mag 3 maal met die ln van daai grondtaal wat 5 is. So dis die gewone definisie wat ons daar geleer het. Maar x tot die mag 3 is 'n funksie, so ons moet maal met die afgeleide van x tot die mag 3 wat 3x is. 3x kwadraat is. OK, so die kettingreël is hierso ook van toepassing.
So nou kan ons die afgeleide kry van enige logaritme en enige eksponensiële funksie. So daar is die een reël. As die afgeleide a terug mag x is dit a terug mag x maal met ln a. En as die afgeleide van log a x is dit 1 op x ln a. Goed, so in die volgende video sal ons 'n paar voorbeelde saam doen oor hierdie somme.